Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordeenkintyd saam waar ons kyk na die verpersoonliking van Jesus se woorde. Kan jy jou verbeel Jesus praat met jou direk? Dis waaroor hierdie reeks gaan, hierdie tyd gaan. Om die woorde te lees en dan te sê Jesus praat nou met my. Kom ons kyk na die volgende en vandag is Johannes 3 vers 10. Jesus antwoord hom. Jy is die leermeester van Israel en jy is nie vertroud met hierdie dinge nie. En wat hier gebeur, dit Jesus praat met 'n leermeester en hy verstaan nie wat Jesus sê nie. Ek wonder hoeveel keer uh, wil Jesus vir my en jou sê, verstaan jy nog steeds nie wat ek vir jou sê nie? Ek bedoel, jy sal jare lank in kerk. Jy het groot geword in kerk. Jy lees Bybel, jy luister na preke. Jy's al 'n bejaarde man en en jy's 'n leier tussen mense en jy verstaan nog steeds nie wat ek sê nie. Ek wonder hoeveel van ons is so bietjie hartoorig, byoorig nê. Nee. En ons wil net verskonings maak en ons wil nie oorkom na liefde, vergifnis, naaste liefde, alle mense lief hê. Ons bly net hardkoppig nie hoor nie. En Jesus probeer vir ons sê, jy is al so oud en jy's 'n leermeester en jy verstaan nog steeds nie dat ek vir jou sê ek is lief vir jou en jy moet lief wees vir my en lief wees vir ander mense nie. Kom ons gaan kyk in ons eie lewens. Waar is ons bietjie stadig om te luister, stadig om te verstaan, stadig om te hoor. Kom ons vat hierdie woorde persoonlik vandag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus wat net vir ons wil sê, luister. Kyk wat ek sê, kyk wat ek al jare vir jou doen. Jy sal 'n leermeester, maar nog steeds verstaan jy nie. Here help ons om mooi te luister, goed te luister en natuurlik ook te gaan doen wat ons hoor. Laat ons verstaan wat U vir ons sê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. Indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuis te gaan of jy kan vallsse SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydrae maak om hierdie bediening aan die gang te hou.